Thank you. Dankie. Be seated. Just a Mag maar little sit, ek was net 'n oomblik of moment or twee two laat. late. Ek I het was pas 'n just hearing getuienis the gehoor van testimony about the little die klein fotograaf wat foto's neem oral in die veld op. He was telling me he was healed. Hy het vir my gesê hy is genees. Ek het vir hom gebid in 1948, dink ek was dit. Hy was 'n tuberkulose in die hospitaal en is genees deur die krag van die almagtige God. Ons is so bly daaroor. Dis 'n Spaanse broertjie hier rond wat foto's neem. Ek dink hy was nou die aand by die aandete. Of ek noem dit aandete. Ek sal nooit gewoond raak aan dit aandete te noem nie. Ek het help nie om te probeer nie, dis reg broer, dis jy weet as ek dit aandete noem het ek 'n maaltyd iewers verloor. Ek dan in die suide in Kentucky het ons ontbyt, middagete en aandete. En as jy middagete daar sit waar aandete is, waar is aandete dan hier en so? En ons neem nie die Here se middagete nie, in elk geval ons neem die Here se avondmaal. Nie waar nie, dis reg, dis reg. Dit was so lekker. Ek het party van die mense van die diens hier vandag ontmoet, verskeie van hulle op straat en daar ek sê hulle dit gaan vir ons moeilik wees om hierdie plek te verlaat. Hierdie is so lekker. Die mense is gaaf en vriendelik en ons waardeer dit beslis. En die gawes wat die mense vir ons gee, iemand het vir ons 'n boks premedante gestuur en 'n paar perskes daarin, gedroogde perskes en 'n paar okkerneute, 'n sak vol van hulle en ek weet nie wat alles nie, geskenke en so voort. Ons waardeer dit wel. Ek dra 'n horlosie vanaand wat van my gegee is by San Jose lank gelede en hulle het nie eens 'n naam in die boks gehad nie. Die persoon het vir my die horlosie gestuur, 'n goeie 19 juweel Elgin. Ek dra dit sedertdien. Iemand hier by San Jose het dit vir my in die laaste diens gegee. Dit is net op 'n manier geplaas en ek het dit gekry, maar dit is van San Jose. As daardie persoon hier is vanaand, ek bedank jou beslis broer. Ek het geen naam gehad om terug te skryf om dankie te sê nie, maar ek is seker die Heilige Gees maak dit beskend dat ek dit waardeer. Die Here het my al baie keer geseën. Ek het dit gehad toe hierdie laaste dinge gebeur het, so ek was so bly. Môreoggend is die sakemanne se ontbyt. Ek reken hulle het dit aangekondig en waar dit sal wees en watter tyd. En dan môre aand sal ons laaste aand wees in hierdie veldtog, sover ons weet, in die gebou hier. Dan sluit Sondagmiddag die diens af. Ons sien beslis uit na 'n groot afsluitingsdiens Sondag. As die Here wil my stem hou, wil ek Sondagmiddag preek oor die onderwerp soos die arend haar nes opwek en oor haar kleintjies sweep. En dit is as ek genoeg stem oor het. Ek benader preek net soos ek enigiets anders sou. Ek probeer my hele hart, siel, verstand, liggaam en stem daarin sit. Miskien een of ander tyd. Dis geen plek vir 'n grap nie, maar ek glo nie in grappe maak van die preekstoel af nie. Maar Broer Bosworth het my een keer vertel en baie van julle het Fred Bosworth geken, 'n heilige goddelike persoon. Hy het gesê daar was 'n geklede dame wat haar predikerman een keer gevra het. Sy het gesê, "Skat, waarom het jy so geskree vanmôre toe jy gepreek het?" Hy het gesê, "Wel, ek sê hulle sê wat dit was, skat." Gesê, "Alles wat ek nie in weerlig gehad het nie, moes ek opmaak en donder weer." So, miskien is dit net omtrent hoe dit baie keer met my gaan. Maar net solank die donder weer van die regte ding afkom, is die hoofsaak. Dis wat tel. Wel dis. Ons maak gereed om sy woord nou te lees en probeer net soveel as moontlik in die gebedsry kry vanaand. Ons is hier vir een doel, om julle te help. Dis waarom hierdie mense vergader. Ek het broer Wagner vandag op straat ontmoet en sy lieflike vrou. En ek het hom vertel dat ek omtrent een van die uitstaande dinge in hierdie area hier is die gemeenskap.
Ek hou net daarvan. Ek het plekke gehad waar daar groot skare sou wees en so voort en maar ek het nog nooit 'n plek gehad waar daar meer gemeenskap was nie. Lyk net asof alles net eendragtig is. Dit net ek vertrou my broers, laat dit julle nooit verlaat nie, behou dit. Wat julle ook al doen, bly reg in daardie gemeenskap. Ek's 'n getroue Kentuckier en enige Kentuckiers hier van Kentucky af, wel hulle weet wat die ou slagspreuk is. Saam staan ons en verdeeld sal ons val en dis reg. So laat ons by mekaar bly. Ons het dinge in gemeen en dis die Here Jesus. Laat ons nou ons hoofde buig terwyl ons met hom praat in 'n woord van gebed. Genadige Vader, die outeur van die lewe en die gewer van alle goeie geestelike gawes, vergewe ons, o Here, vir ons sondes en ons tekortkominge. Wanneer ons net ons hoofde na die stof buig, is daar net iets wat deur ons gaan. Ons weet ons is dan in die teenwoordigheid van God. Want Jesus het vir ons gesê, as ons die Vader enigiets sou vra deur sy naam te gebruik, sou hy daar wees om te hoor en dit te gee. En ons weet dat ons direk met U praat en ons wil vra vir genade. Baie keer wat ons dinge doen en dinge sê wat nie net reg is nie. So ons bid dat U ons vir daardie dinge sal vergewe. Nou ons het vanaand vergader, Here, vir geen ander doel as om eer aan U te bring en om die woord te preek nie. Wat die woord van God sal preek wat U mense seën en krag bring. Geloof en vreugde, ewige lewe vir U kinders. Ek bid, Here, dat soos ek hierdie woorde lees, dat U die Heilige Gees sal stuur en die konteks van die teks sal neem. En saam met die teks en dit in die hart van elke persoon hier sal sit, mag van daardie plasing van die Heilige Gees, van daardie woorde, mag dit groei en nooit sterf nie. Reg deur die eeue wat sal kom, mag dit voortleef, Here, want dis U woord. Sink dit in my hart in op daardie manier. Genees die siekes en die beproefdes, gee vrede vir die angstiges, want ons lewe in 'n angstige tyd, 'n radelose tyd, benoudheid tussen nasies. We ask for mercy, Lord, and for Thy Holy Spirit to guide us and direct us. Ons vra om genade, Here, en vir U Heilige Gees om ons te lei en ons te rig. En ons sal U loof daarvoor, want ons vra dit in Jesus naam. Amen. Aan julle wat let op die skrifte, of hulle neerskryf, wil ek graag lees uit die boek van Lukas, die 18de hoofstuk en die 37ste vers. En mag die Here sy seëninge by sy woord voeg. En hulle het hom meegedeel dat Jesus van Nasaret verbygegaan het. En hy het uitgeroep en gesê, Jesus, seun van Dawid, wees my genadig. Ons is al bekend wat hierdie skrif is vanaand, was 'n bedelaar wat gevra het vir genade. En ons is iets wat soos hy vanaand. Ek dink fisiese blindheid is 'n verskriklike ding, maar geestelike blindheid is erger. Must have been a cold November morning. He was late. Dis 'n koue Novemberoggend gewees het. Hy was laat. Hy het 'n slegte nag gehad, heel nag lank gedroom dat hy weer kon sien. He woke up late, kissed his wife goodbye. His little girl. Hy het laat wakker geword, sy vrou totsiens gesoen en sy dogtertjie, en sy pad in die straat afgevoel om die hek ingang te vind. Omdat hy laat was, daar was baie bedelaars in die land in daardie dag en daar was soveel bedelaars, tot die mense wat hulle kon help ondersteun, net miskien 'n muntstuk per dag sou hê om vir 'n bedelaar te gee. Baie van hulle was melaatses en blindes en bedrywers en dit was 'n verskriklike gesig.
En die eerste een wat die handelaar ontmoet het, of wie ook al in staat was om te gee, wel het sy muntstuk gegee en dit het dit afgehandel vir die res van die dag. Bartimaeus was late. En Bartimaeus was laat en hy het gehad heel nag lank gedroom dat hy weer kon sien. En sy hart sou verheug wees omdat hy kon terugdink aan hoe dinge gelyk het. Hy was blind vir iets oor die 20 jaar. So hy was laat en sy enigste hoop was om na die hek toe te gaan en daar te wag. Miskien mag een of ander handelaar wat laat inkom dalk 'n muntstuk vir hom hê. En dis hoe hy moes lewe. And there was no one coming, so he goes over and finds him a rock. En daar het niemand gekom nie, so hy gaan soontoe en kry vir hom 'n rots waar die son warm is van. Nadat sy kaalvoete die keistene verlaat het wat gelei het na die eislike groot boog, die poort van die stad Jericho. Party van die ou rotse het steeds rondgelê van die ruïnes toe dit ineengestort en geval het in dae van Joshua. Oggendson het stadig opgekom en die winde het afgewaai oor die heuwels van Juda en hy was verslete en arm. En hy het gewonder wat hy sou doen vir sy winter se hout en vir om deur die winter te oorleef vir sy familie. En soos hy gaan sit het op 'n rots, sy lappe om hom gehaak en die beste toegedraai het wat hy kon, en die warm son begin skyn het, hy soort van begin droom, dagdroom gedink. Wat 'n droom het ek gister aangehad. O, as dit net waar kon wees, dat ek weer kon sien. En soos hy daar gesit het, het hy begin dink aan die dae toe hy in staat was om te sien. Dit was baie jare gelede vir Bartimaeus. Ek onthou as 'n klein seentjie hoe hy altyd oor die heuwels van Juda gehardloop het daar in die vroeë lente en die botterblommetjies en blomme van die lente so opkom. En hy sou daardie blommetjies gryp en na hulle kyk. En hoe mooi was hulle nie? En sy oë sou na die hemel kyk wanneer hy sou gaan lê op die warm songebaaide gras. En opkyk na die hemel en die blou lug en die wit wolke wat verbydryf. O, wat 'n voorreg is sig vir 'n persoon. Maar helaas, dit was lank gelede. En hoe hy altyd gegaan en gehardloop en sy moeder hoor sit het op die voorstoep en sy naam roep, soet en sag, Bartimaeus, dis slaaptyd vir my seentjie. En hy sou na sy moeder toe hardloop soos sy op die voorstoep gesit het en die gesange van die psalms vir hom gesing en vir hom Bybelstories vertel het, totdat hy in haar arms aan die slaap sou raak. Hoe wat nou daar gesit het as 'n ou man verskrompeld en ineengekrimp in die koue. Hy sou dink aan haar mooi Joodse moeder, haar oë net so blind. Hoe sy altyd die hare weggevee het van sy klein babe voorkoppie en sê, o, hy het sulke mooi klein breinoogies, my seun. En hy het toe party van die Bybelstories en hou wat sy hom altyd vertel het. Sê hulle die gedagtes van 'n goeie Christenmoeder is 'n skat vir 'n menslike hart wat nooit vergeet word nie. God gee ons meer moeders wat hulle kinders sal neem. En in plaas van om hulle te probeer klopdans leer en iets om hulle lewe te ruïneer en te verwoes, die stories van die Bybel vir hulle sal lees en hulle vertel van die God van die hemel en vrede. Ek weet dat ons dit nou bo alle dinge nodig het vir moederskap. En soos hy een storie spesifiek onthou het wat hy so lief gehad het, dit was 'n storie wat sy moeder vir hom gelees het van Elisa, die groot profeet. Hy het altyd van Elisa gehou, want hy was dapper en het baie geloof gehad en hy was 'n verordeneerde van God, 'n profeet. En sy ma sou hom die storie vertel van hoe daar 'n Sunamitiese vrou was wat baie vertroue gehad het in hierdie profeet Elisa.
how that she was a rich woman and she Hoe dat sy 'n ryk vrou was en sy Elisa se ondersteun om hom te help. One day she said to her husband, "Let us build just Eendag het sy vir haar man gesê, laat ons net 'n kamertjie bou langs ons huis. For I perceive that the man who passes this away is a holy man of God." Want ek sien dat die man wat hier verbygaan 'n heilige man van God is. En laat ons iets doen vir hierdie heilige man van God. And how that her husband was agreeable that they should build him a En hoe little dat haar man ingestem het dat hulle vir hom 'n klein rusplekkie sou bou vir sy moe liggaam om te gaan lê. How little Bartimaeus used to think that was so thoughtful of those En hoe people. klein Bartimeus altyd gedink het, dit was so bedagsaam van daardie mense om iets vir God se diensknegte te probeer doen en nie gedink aan 'n beloning nie, maar net om iets te doen. So one day when Elijah and his friend Toe eendag toe Elisa en sy vriend Gehasie die diensknegt verbygegaan het, was daar 'n mooi klein huisie gebou of 'n kamertjie langs die huis. It had a bed and a water jar with En dit het 'n bed gehad en 'n waterkruik met vars water en 'n plek om tafeltjie om by te eet. En hoe dinge net so gemaklik gemaak is vir die profeet, totdat dit hom net op so 'n manier geseën het, dat die krag van die Here op hom gekom het as gevolg van die seëning wat die vrou en man aan hom bewys het. Hulle was Sunamite. Toe hy het vir sy diensknegt Gehasie gesê, gaan in en vra hierdie vrou, ek hou net daarvan om daarby te kom. Go ask this woman what she desires. Oh my. Gaan vra vir hierdie vrou wat sy begeer. O, goeieste, gaan vra vir haar. Dit moes 'n groot salwing gewees het wat die profeet getref het. And said, go ask her what would she desire. En gesê, gaan vra vir haar wat sy sou begeer. Moet ek met die koning gaan praat of met die hoofkaptein? And she said to Gehazi, she said, I don't desire. En sy het vir Gehasie gesê, ek wil niks hê nie. Ons is ryk mense, ons het ons huis en ons het plaas in lande en ek bly by my mense. So I don't desire anything. I don't want any reward. Not even as much as a So ek begeer nie enigiets nie. Ek wil nie enige beloning hê nie, selfs nie soveel as 'n dankie nie. Die enigste ding, ek het dit net gedoen uit respek vir God, die God wat jy dien, en ek weet dat hy met jou is. En ek betoon dit net my huldeblyk aan die God van die hemel. En toe Gehasie teruggekom het met so 'n boodskap aan sy meester, die profeet, en Gehasie het soort van 'n geheimpie in sy oor gesit en gesê, jy weet, sy's oud en haar man is oud en hulle het nie enige kinders nie. En ek glo dit sou 'n salige ding wees terwyl daar die salwing op jou is, as jy net vir haar sou sê, sy gaan 'n baba kry. So Elisa het gesê, kan roep haar. And she stood in the door and he said, thus saith the Lord, you're going to embrace a En sy het in die deur gestaan en hy het gesê, so spreek die Here, jy gaan 'n kind omhels. En na die gepaste tyd van sulke dinge het God haar 'n liewe klein seentjie gegee. Hoe klein Bartimeus se oë sou opkyk na mamma soos hy vertel het van die krag van God, wat vir daardie onvrugbare vrou 'n kind kon gee. Ek stel my net voor, daardie Joodse moedertjie het klem gelê op daardie deel, hoe dat die groot liefde van God wat daardie vrou daardie liewe klein seentjie gegee het om lief te hê, jou vir my gegee het, Bartimeus. O, dis hoe om hulle te leer. Hy het vir my 'n liewe klein seentjie gegee, en dis jy, Bartimeus. O, hy sou sy arms om daardie liefdevolle ou moedertjie sit en haar soen, en dan sou sy sê, nou Bartimeus, nou, jy probeer jy aan die slaap raak terwyl ek jou die res van die storie vertel. En sy sou hom heen en weer wieg in haar arms. En hier was hy nou oud en geplooi en blind en ellendig en uitgeworpene vir die publiek en die gemeenskap. En het gelyk asof niemand vir hom omgegee het nie. Wat 'n ellendige plek om in te beland. Maar nou, daar's een wat omgee. Ek gee nie om in watter toestand jy is nie. Daar's een wat omgee. Hy het Bartimeus dopgehou.
Toe het hy gesê, eendag was hierdie seentjie buite in die veld saam met sy pappa, net soos jy uitgaan, Bartimeus. En jy weet, hy moes 'n sonsteek gekry het, want dit was warm en dit was omtrent middagtyd en oestyd ook. En so het hy begin uitroep, my kop, my kop. En so het hy 'n diensknegt gekry om hom in te neem na sy liewe moeder toe, en sy het hom op haar skoot gesit, en sy het alles probeer doen wat sy kon, om sy gesiggie met koue water te baai. Maar sy asem het korter en korter geword, en het eintlik opgehou om asem te haal, en hy het sy armpies en beentjies uitgestrek, en sy oogies toegemaak en gesterf. En sy mag iets soos hierdie gesê het, maar Bartimeus, onthou jy, daardie vrou het God geken. So, sy het die seentjie geneem en hom op die bed gesit waarin die profeet geslaap het. Wat 'n plek om hom te sit. Om op die profeet se bed neergelê en almal het geweek, klaag en aangegaan. En haar man omtrent rasend en al die bure wat skree en huil. Maar sy het vir die diensknegt gesê, sal vir my 'n muiltjie op en klim jy ook op een en laat ons reguit uit die berg Karmel gaan waar die profeet verskuil is, oorkant in 'n grot iewers besig om te bid. En jy moenie stop tensy ek vir jou sê om te doen nie. Dis die regte manier, die boodskap is dringend, moenie stop nie, hou net aan beweeg. Ons het nie tyd vir gesellighede en pikniks en kaartpartytjies en goed nie. Boodskap is dringend, laat ons daarmee by God uitkom, vinnig, die wêreld sterf. En hulle het verder gery, en toe sou sy sê, jy weet Elisa, het uit sy grot uitgekyk, en hy het opgelet dat hier kom die vrou op die muil, en die diensknegt hardloop so vinnig as wat hy kon. En hy het gesê, hier kom daardie Sunamiet, en God het haar probleme vir my verberg, maar ek sien dat sy in die moeilikheid is. Nou sy mag iets soos hierdie gesê, Bartimeus, jy sien, God openbaar nie alles aan sy profete nie. Hy openbaar net wat hy wil hê hulle moet weet, want hier was 'n vrou, haar baba was dood en God het dit alles geheim gehou vir Elisa. En hy het gesê, die Here het dit vir my verberg. So die vrou het nader gekom en eerbiedig het sy neergebuig voor die profeet en aan hom begin openbaar dat haar baba dood was. En hy het vir Gehazi gesê, neem my staf en gaan na die baba toe. As enig iemand met jou praat, moenie antwoord nie, gaan dit reguit aan en doen wat ek vir jou sê. Nou ek dink dis waar Paulus gekry het om sakdoeke op die siekes te lê. Nou die profeet het geweet dat alles wat hy aangeraak het geseënd was, hy het dit geweet. As hy net die vrou kon kry om dit te glo. En gesê, neem my staf en lê dit op die kind. Maar die vrou se geloof was nie in die staf nie, dit was in die profeet. En sy het gesê, ek sal jou nie verlaat nie. Ek sal vasbeslote om by jou te bly en uit te hou, tot ek uitvind waarom God my baba geneem het. Sy het geweet as sy ooit by hom uitkom, dat God dit sou openbaar, waarom hy die baba geneem het. Hou ook van daardie vasberadenheid. Sy was vasbeslote om daaraan vas te hou. Wanneer hy iets verkeerd is en jy kan nie verstaan nie, kry hou vas op God en hou vas aan hom tot iets antwoord. Moet net nie wees, wel ek het gisteraan gebid en ek het nog nie gehoor nie, so ek reken hy antwoord nie meer nie. Hou vas aan hom, hou net aan vashou. Ek sal u nie verlaat nie. Wees soos Jakob twee heel dag en nag, soos hy het met die engel. Ek sal u nie los nie. En die profeet het gesien, hy kon nie van haar ontslaan raak nie, so ek reken die enigste ding om te doen is om saam met haar te gaan. So hy het sy mantel gekry en dit aangetrek en hulle het vertrek. En toe hulle by die plek gekom het, het hulle Gehazi ontmoet en hy het gesê, ek het die staf op die kind gesit, maar daar was geen asem of niks nie. So wat 'n toestand. Almal wat skree, die bure wat huil en Elia het ingegaan en almal laat uitgaan.
Dan kan ek klein Bartimeus se oë sien, sê, wat het toe gebeur, mamma? Die profeet, hy begin vas en bid. No, Bartimaeus, he just walked up and down in the room. Nee, Bartimeus, hy het net op en af in die kamer geloop, heen en weer, totdat die gees op hom gekom het. And when the Spirit come on the prophet, he laid his self on top of the little En toe die gees op die profeet gekom het, het hy homself bo op die seentjie neergelê, sy lip op die seentjie se lippe, en hy het 7 keer genies in die hoof het daardie seentjie weer opgewek. Oh, Bartimaeus, about that time, a O cold Bartimeus, omtrent daardie tyd het 'n koue briesie afgekom en hy het gebewe. O het hy gedink, was dit nie wonderlik nie? And just think now, En dink nou net, dat daardie Elia en Elisa se opvolger binne 20 voet verbygegaan het van waar ek hier sit, baie jare gelede. arm in arm, going down over them same stones that I walked over this morning. Ingehaak afgegaan oor daardie selfde klippe waaroor ek vanmôre geloop het. Hulle het ingehaak geloop reguit af in hierdie pad afgegaan en hy het sy mantel geneem en die Jordaan oopgemaak en oorgestap. Oh, what if I would have been sitting here then? Blind. O wat as ek toe hier sou gesit het, blind en ellendig en bewerig in die koue en behoeftig. I would have run out into the street and have stopped them and said, oh, Ek sou uitgehardloop het in die straat en hulle gestop en gesê het, o groot profete van God, bid die Here dat hy vir my sig sal teruggee. but alas, it's too late now. Maar helaas, dis nou te laat. Die priester vertel ons dat die dae van wonderwerk lank gelede verby is. Daar nie meer so iets is soos daardie nie. Dit vir 'n ander tydperk was. There can be Daar geen bonatuurlike in hierdie dag kan wees nie. Daar's niks daaraan nie. nothing to it. So al daardie dinge wat God eenmaal gedoen het op een of ander manier, moes hy boontoe gegaan het en bed toe gegaan het op iets. He just doesn't care for Hy it. gee nie om vir sy mense nie. Hy laat ons dit bestuur so goed as wat ons kan. So daar's nie meer dae van wonderwerke nie. Oh, that was a horrible Maar thing. dit was 'n verskriklike ding en hy het gesê, nou as ek hier sou gewees het, toe hulle verbygekom het, sou ek een van daardie profete vir God wat vra het. Ek sou tevrede gewees het, ek sou my sig gekry het. Just then he hears something coming. I can see him as he rises. He listens. Net toe hoor hy iets aankom en ek kan hom sien soos hy opstaan en luister, hy hoor die geklik van die hoefies op die groot keistene wat in die poort ingelê het. And he heard the padding of a sandal. En hy het die geklap van 'n sandaal voor dit gehoor en die 2 mans wat praat. So dit moet 'n ryk man wees. Sy vervoer was met 'n muiltjie. Die armes moes loop, maar daardie man kon 'n donkie bekostig. So he run out quick and he said, "Oh, kind Hy het vinnig uitgehardloop en hy het gesê, o goeie meneer, ek was laat vanmôre by my bedelplek. and I do not have a coin and I've En ek het nie 'n muntstuk nie en ek het 'n familie om te voed. Sal jy so gaaf wees om vir my 'n muntstuk te gee? Then a real rough voice spoke out. Said, Toe het 'n baie grove stem gepraat gesê, ek is die diensknegt van die Here, ek is op pad na Jerigo. Daar gaan 'n bietjie fanatisme begin van môre en ek is die hoof van die predikersvereniging daaronder. And we'll not have any of these your so-called En ons sal nie enige van hierdie sogenaamde profete hier in ons mooi land hê nie. So ons is onder eks op pad. Ek's besig met die dinge van die Here. So uit my pad uit bedelaar. Ek moet op my pad wees. And the poor beggar, En die arme bedelaar het weer sy lappe bymekaar gemaak en hy het rondgevroetel totdat hy sy rots gevind het, maar dit was toe het die son oorkant toe geskyn. Dit het 'n skaduwee weerkaats. the sun had rose a little higher, turning around. Son het 'n bietjie hoër opgekom, het omgedraai, so hy gaan 'n bietjie verder uit. Ons kan hom sien voel totdat hy weer 'n groot klip gevind het. And he sat down and leaned back against the stone near Hy het the gaan sit en teruggeleun teen die klip naby die muur waar die son omgekom en lig aan daardie kant gegee het en warmte. It was awful cold that morning, so he pulled up his clothes. Was vreeslik koud daardie oggend, so hy het weer sy klere om sy skors opgetrek en het weer begin droom. And he began to think the other story that I liked so well that mother used to tell me. En hy het begin dink die ander storie waarvan ek so baie gehou het wat my moeder my altyd vertel het. Joshua. Wat net omtrent 500 tree hier vandaan toe Joshua, die groot krygsman, die diensknegt van die Here, The mighty one
Die groot wat Moses opgevolg het, die groot generaal op die oewer net oorkant gestaan het. Hoe ek kan hou om na die plek te gekyk het toe ek 'n klein seentjie was. Hier op die heel sit het toe mamma my gesis het en sy haar pragtige hand sou wys. And right yonder, Joshua stood and the Jordan rolled back. En net daar oorkant het Joshua gestaan en die Jordaan het teruggerol en ons volk het oor die see gekom of oor die waters op droë grond in die maand van April. Wanneer die storms en wat bo in die berge van Judea was en al die valleie oorstroom is met water en die groot modderige waters gerol en God hulle teruggerol het. En hulle het daar gebly totdat 2,5 miljoen mense oorgegaan het. Amen. Party van hierdie dae moet ek afkom na my Jordaan. Moet jy na jou Jordaan toe kom. O, ek wil hy moet die modderige vuil waters van die dood laat stilstaan. Oorloop op die vlerke van die Heilige Gees. Amen. Hy sal die môrester stuur om die pad te verlig. Oorkant die heuwel daar oorkant. Bartimeus is waar dit gebeur het en toe Israel oorgegaan het, was die vrees op Jericho, totdat die poorte heeltemal gesluit was. En hulle het laar opgeslaan dat die ark van die Here presies op sy plek gesit. En toe het hulle op die Here gewag. Dis 'n goeie ding om te doen, beweeg net so ver as wat God jou laat beweeg en wag dan op die Here. Hulle wat op die Here wag, sal hulle krag hernie. En hulle het alles reggemaak ter voorbereiding en toegewag. Eendag het die groot magtige kryger Joshua, die generaal, eendag uitgestap oorkant na die mure toe, rondgekyk en hy het gekyk. Daar op 'n klein heuweltjie het gestaan, het 'n magtige man gestaan met so 'n ontblote swaard. En bo in sy hande en wat glinster in die sonlig. Joshua as 'n krygsman het sy eie swaard uit die skede gepluk en hom tegemoet gegaan. Hy het gesê, "Wie is u? Is u vir ons of is u vir ons vyand?" Toe het die stem teruggekom van die vreemdeling. Hy het gesê, "Ek is die leer-owerste van die Here. Ek is die Here se owerste oor sy leer." Die magtige Joshua het sy swaard op die grond gegooi en sy helm afgeruk en op die grond geval met sy hande in sy gesig en die Here aanbid. Hoe het blinde Bartimeus gesê, "Ek wens net dat ek in daardie dae kon geleef het. Wat as ek toe net hier sou gestaan het? En ek's Israeliet, ek's erfgenaam van al daardie seëninge. Ek al daardie goed behoort aan my en as ek hier gestaan het, sou ek met die Here se owerste gepraat het en hy sou my sig teruggegee. Ek sou uitgegaan het en 'n eerlike goeie lewe gemaak het vir my familie. Maar helaas, daardie dae is verby. Wat het gebeur met die owerste van die Here se leer? Men het die blinde bedelaar geweet dat daar dieselfde owerste nie 100 tree van hom af was nie. Dis wanneer ons aan hom dink, is wanneer hy nader kom. Wanneer ons hart op hom gefestig is die gedagtes van ons harte voortdurend op hom. Dis wanneer hy nader aan ons kom, wanneer ons nader aan hom kom. Hy het 'n bietjie gebewe, het gedink, "O, as ek net daardie kaptein kon sien, maar reg in die straat af, het gekom uit die poort, het daar dieselfde owerste gekom, net in 'n ander vorm." En hy het 'n geraas gehoor, gewoonlik waar daar die owerste is daar baie geraas. Hy het 'n bietjie geraas gehoor en hy het gewonder waaroor dit alles gegaan het. En net binne 'n paar oomblikke was die hele plek vol, heeltemal vol mense, en hy het allerlei soorte stemme begin hoor. Een wat sê, "Hosanna aan die koning van Dawid, die seun van Dawid."
away with that fanatic. Ander wat skree, weg met daardie fanatikus, hy's niks anders as 'n vals geneeser nie. Hy's 'n duiwel, hy's van Beelzebub besete. And there's nothing to him. En daar's niks aan hom nie, hy's niks anders as 'n vals leraar nie. Weg met hom. And poor blind En arme Bartimaeus blinde began to Bartimaeus het begin wonder, waaroor gaan dit alles? Then he heard that priest that had spoke to him a few hours before. En toe het hy daardie priester gehoor wat 'n paar uur tevore met hom gepraat het, wat sê jou Galileese sogenaamde profeet, as jy die dooies opwek soos jy gesê het, jy het Lazarus opgewek uit die graf, We've got a whole graveyard full of them up here on the hill. ons het 'n hele begrafplaas vol van hulle hier bo op die heuwel, laat ons sien dat jy sommige van hulle kom opwek. Julle weet, daardie duiwel is ook nog nie dood nie, hy lewe nog altyd. Dis reg. Laat ons jou iets sien doen. Jesus never even paid any attention to him. And if he didn't then, neither did Jesus het nooit eers enige aandag aan hom gegee nie, en as hy nie toe het nie, sal sy mense ook nie vandag nie. Laat hy sy kop afskree, ons gee nie om nie, ons wandel in die gees van die Here. They were hitting with overripe fruit. Hulle het met oorrypte vrugte gegooi om bespot, en ander het gegil, uitgeroep en geskree, en dit was 'n gemengde skare. En waar jy Jesus ook al vind, vind jy daar dieselfde ding. The gospel attracts a mixed multitude. Die evangelie lok 'n gemengde skare, 3 verskillende klasse mense, 'n gelowige, ongelowige en 'n skyngelowige. That's usually what's in the multitude. Dis gewoonlik wat in die skares is, en daar was hulle almal van hulle, wat net aangegaan het. En het opgestaan en het gesê, wie is hierdie? Someone said, shut up, I'll have the En iemand het gesê, bly stil, ek sal die priester jou uit die sinagoge laat uitgooi. Gaan sit. I'd like to know, he said, who this man Ek sou is. graag wil weet, en hy gesê, wie hierdie man is wat al hierdie emosie veroorsaak het. En hy kon niemand kry om na hom te luister. And he heard the snarls of the priest again. En hy het weer die geskree van die priester gehoor, op een ander vrou sou maak as sy voete was en sopers om hom te bespot, net soos hulle vandag maak dieselfde ding. You know, God takes his man, but never his spirit. Julle weet, God neem sy man, maar nooit sy gees nie. Die duiwel neem syne, maar nooit die gees nie. Dieselfde gees leef voort onder die mense, dit is waar. God het Elia geneem, maar die gees het op Elisa gekom. God took Elisha, it come on John the Baptist. God het Elisa geneem, dit het op Johannes die Doper gekom, daar die gees te sterf nie. Hy het sy seun Jesus geneem en die Heilige Gees het op die kerk gekom. Amen. Daar die kritiese geeste van daardie ongelowige priesters lewe nog steeds vandag onder die mense, godsdienstige geeste wat kritiseer, bespot. Maar soos Jesus was op daardie dag, so is hy vandag dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Hy gaan voort met die Vader se dinge. Die kerk van die lewende God sal oorwin. Hulle sal vorentoe beweeg. Jesus het al die laste van die wêreld op hom gehad. Hy was net toe op pad na Jerusalem om 'n sondeoffer vir die wêreld gemaak te word. Hy is die seun van God, die gesalfde Messias. Hy het beslis geweet wat oor 'n rukkie vir hom voorgelê. Op sy pad op daardie tyd om te sterf vir die sondes van daardie mense en hulle wat so gemaak het met hom. Sy kop was reguit op Jerusalem gerig. Hy het voortmarseer. Hy het nooit geluister na hulle bespottings en aangaande nie. Hy het nooit enige aandag daaraan gegee nie. Hy het aanbeweeg. En met eens was daar 'n dame wat afgebuk en ons ou blinde bedelaar vriend opgetel het. En hy het gesê, dankie vriendelike juffrou, jy blyk so gaaf te wees. Ek wil jou graag een vraag vra, of dit is, my liewe kind. Waaroor gaan al hierdie oproer? Wie is dit wat hier verbygaan? O, ek kan nou oor sê, dit is Jesus van Nazareth, die profeet van Galilea. Het u nie van hom gehoor nie? Nee, ek het nie. O, dan kom in sy gedagte op, dit kom tot sy herinnering dat sy moeder vir hom gesê het, dat eendag sal die Here ons God, die Here ons God sy volk besoek. En hy sal sy seun stuur en dit sal die profeet wees waarvan Moses gepraat het.
Hy sal 'n Godprofeet wees wanneer hy kom. O, toe het sy hoop begin opkom. O, toe het hy geweet dat hy 'n seun van Dawid sou wees vir hom as 'n Jood. Sou hy die seun van Dawid wees. En hy het geweet as hy die profeet was, dat hy God sekerlik kon aanraak deur hom. So het uitgeroep en hy het gesê, O Jesus, U seun van Dawid, wees my genadig. En die jong dame het gesê, O meneer, ek is ook een van sy disippels. O, dis dan waarom jy so gaaf is. Julle weet die disippels van Jesus is goedhartig en bedagsaam, vol liefde en deernis, om iemand te probeer help, om Jesus te vind. En sy het gesê, O meneer, hou vas aan my arm, ek sal probeer om jou na my meester toe te neem. Dis 'n ware Christen, nie probeer om hom terug te stuur nie, maar probeer om hom te laat vooruitgaan. En die blinde bedelaar het haar arm probeer vashou, maar hy het so ver in die pad afbeweeg, totdat dit onmoontlik was met die skares wat druk, en hy wat blind was en sy wat net 'n vrou was, en hy wat hulpeloos was, so hulle kon dit nie maak nie. So het hy begin skree so hard as wat hy kon, O Jesus, U seun van Dawid, wees my genadig. Nou, hy kon hom nie fisies hoor nie. Hy het klaar by die hek verbygegaan. En daar die hele skare, sommige wat een ding skree, en ander wat iets anders skree. As julle 'n paar regte gille wil hoor, maak die Jode een keer ontstel. En jy kan 'n bietjie rumoer en 'n bietjie verwarring hoor. Een wat een ding sê en een iets anders om hom te bespot. Maar iets het in Bartimeus se hart gebeur. Die storie wat moeder hom vertel het, was op die punte van sy vingers. As hy 'n Godprofeet is, dan kan hy hoor, O, U seun van Dawid, hy het op sy knieë geval en gesê, wees my genadig. Jesus in al sy haas na Jerusalem op pad na Golgotha met al die sonde van die wêreld wat op hom rus, het iets om aangeraak. Hy was nie te haastig nie. Maar toe daardie soort aanraking hom aanraak, het hy gedraai nie deur sy stem te hoor nie, maar op dieselfde manier wat die vrou hom aangeraak het, wat die bloedvloeiing gehad het. Hy het omgedraai en gekyk en gesê, bring hom hier. O vanaand met al die miljoene wêrelde en al die miljoene mense en die koms van die Here op hande en alles, kan julle hom vanaand aanraak met die gevoel van julle swakhede. Hy is steeds dieselfde Here Jesus, hy val nooit nie. O, U seun van Dawid. En iemand het gesê, die Christen het gesê, O goeie moed, hy roep jou nou, kom aan, hy het jou gevra om na hom toe te kom. Kom ons kyk wat hy sal sê. En hy stap nader aan hom en hy het gesê, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Hy het gesê dat ek my sig kan ontvang. Nou as hy genoeg geloof gehad het om hom te stop, geloof, die krag van geloof om daar ver uit te gaan en die soem van sy kleed aan te raak, soos dit was met daardie vrou. En die seun van God te stop met al die laste van die wêreld op hom om gekruisig te word, onder al daardie masse geskree en uitroepe en verwarring, het hy genoeg geloof gehad om genees te word. Jesus het vir hom gesê, jou geloof het jou gered. Jesus hoef nie vir hom te sê gesê het, ek sal jou genees nie. Jesus het vir hom gesê dat sy geloof voldoende was. Sy geloof het hom gesond gemaak. Amen. Dis dieselfde vanaand, jou geloof wat jou gesond maak. Jy geloof in God. Moenie aan hom twyfel nie, glo dat wat hy gesê die waarheid is. Jou geloof kan hom aanraak, net soos Bartimeus se geloof hom aangeraak het. Jou geloof het jou gered. Die Griekse woord sozo beteken fisies gered, net dieselfde as geestelik gered. Jou geloof het jou gered. Dan kan ek hom sien omdraai. Hy het nie gewag om te sien of hy sy sig gaan ontvang nie. Hy het geweet hy sou sy sig ontvang. En die skare het aangegaan. Bartimaeus stands there, looking around, looking for his hand.
He told me. En Bartimeus staan daar, kyk rond, kyk na sy hande, hy het vir my gesê dat my geloof, ek glo dat dit die seun van God is. Hy het vir my gesê, my geloof sou meer. Ek het hier 'n tyd gelede 'n artikel gelees, dit mag fiksie gewees het, en dit kon waar gewees het, dit kon uit sommige van die kronieke gekom het. But it said that Bartimaeus was a real poor man. Maar dit het gesê dat Bartimeus 'n arme man was, maar hy was 'n sterk gelowige in God. And he used to sit by the gate with En hy het altyd by die poort gesit met 2 tortelduifies wat klein bolmakiesies heen en weer sou doen om die toeriste se aandag te trek. As hulle nie iets gehad het om die aandag te trek nie, het hulle nie enige muntstukke gekry nie. Dit het so 'n werklikheid geword vir my toe ek onlangs in Indië was. Almal moet iets hê. Hulle het 'n pyp wat hulle sal speel en die kobra sal opstaan. Of iets of 'n aapie met 'n stok om 'n paar toertjies te doen of om hom te slaan op iets om ietsie te doen om dan te bedel om 'n muntstuk te verdien. Al Bartimeus sê hulle het 2 tortelduifies gehad wat klein bolmakiesies oor mekaar gedoen het en die mense het gedink dit was oulik so hulle sou vir hom 'n muntstuk gee. So hulle het een aangesê hy het 'n dogtertjie gehad wat omtrent 8 jaar oud was en 'n vrou. Toe sy vrou het siek geword en Bartimeus het uitgegaan en nadat die dokter weg is en gesê daar was niks wat vir haar gedoen kon word nie. Hy het geweet sy was 'n goeie vrou, so hy het uitgegaan sy pad langs sy huis gevoel. En opgekyk met sy na die hemele en gesê, o Jehovah, as u my vrou net sal laat gesond word, beloof ek u môre sal ek my tortelduwe aan u offer. Ek sal my 2 tortelduwe vir u gee as 'n offerande as u haar net sal laat gesond word. En soos die legende wat dit ook al mag wees verder sê dat sy vrou gesond was die volgende oggend. Hy gaan en offer die 2 tortelduifies. En toe 'n paar weke daarna het sy dogtertjie siek geword en ook opgegee deur die dokter. So het niks gehad om die Here te offer behalwe sy lam nie. Nou ek kan nie die naam noem wat hulle hierdie honde noem wat die blindes lei nie, gitsel. Wel, in daardie dae in plaas van om 'n hond te gebruik, het hulle 'n lam gehad wat die blindes gelei het. En die Bartimeus het 'n lam gehad, omdat hy ver agter die heuwels van Judea gewoon het, en hy het die lam moes hom aflei na Jericho, was die enigste manier wat hy gehad het om daar te kom. En hy het vir die Here gesê, as u net my dogtertjie sal laat lewe, dan sal ek môre my lam aan u offer. En die volgende oggend was die dogtertjie gesond. En hy het op sy pad na die tempel toe gegaan om sy lam te offer. En gesê die priester het uitgestap en gesê, blinde Bartimeus, waarheen gaan jy vanmôre? En hy het gesê, priester, ek kom na die tempel om my lam te offer. Want my dogtertjie was siek en die dokter het gesê sy gaan sterf. So ek het gekom om my lam te offer soos ek hom beloof het. Hoe het hy gesê, Bartimeus, jy kan nie daardie lam offer nie. Ek sal vir jou 'n bietjie geld gee en dan gaan jy na die stalletjies toe en koop 'n lam en offer aan die Here en hou jou gelofte. Hoe het hy gesê, maar priester, ek het God nooit 'n lam beloof nie. Ek het hom hierdie lam beloof. Dis wat ons moet doen. Ek het hom hierdie lam beloof. O, maar het hy gesê, Bartimeus, jy kan nie daardie lam offer nie. Daardie lam is jou oë. Jy het gesê, o priester, as ek my belofte aan God sal hou, sal God 'n lam voorsien vir blinde Bartimeus se oë.
God had En op provided hierdie the koue lamb. Novemberdag het God 'n lam voorsien vir sy blinde oë. I want to say tonight, En ek wil vanaand sê, terwyl ek daardie horlosie daaroor kan doppel, daardie selfde lam van God is voorsien vir jou vanaand, my vriend. He was wounded for your transgressions. Terwille van jou oortredinge is hy deurboor, terwille van jou ongeregtighede verbrysel. Die straf wat vir jou die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. God's got a lamb provided tonight. God het 'n lam voorsien vanaand vir al die siekte wat hier binne is, vir al die sonde wat hier binne is. Dis dieselfde lam wat vir Bartimeus se oë gesorg het. Is hier vanaand om vir jou te sorg, my suster in haar rolstoel, aan jou moeder met die baba op jou skoot, aan julle onder hier met TB en met hartprobleme, met allerlei soorte beproewinge en siektes. God het vir homself 'n lam voorsien. Daardie lam is hier om julle te bevry. Sal julle hom glo? Kan julle hom aanraak soos hy verbygaan? U lam van God, wees my genadig. Hou dan daaraan vas. Aan my nie verby, o Heiland, sê Fanny Crosby. Hoor my nederig geroep. Terwyl u ander roep, gaan my nie verby. U die stroom van al my troos, meer as die lewe vir my. Weet ek op aarde behalwe u, of wie in die hemel as u. Dis reg vanaand, die lam is voorsien. As jy 'n behoefte het, kyk na Jehovah Jireh wat die lam voorsien het. Terwyl ons hoofde net 'n oomblik buig vir gebed, wil hulle graag onthou word. Steek julle hande op, sê o lam van God, ek steek my hande op na u. Ek het behoefte vanaand, gaan my nie verby, lam van God. Heavenly Father, O thou son of David, Hemelse Vader, o u die seun van Dawid, u Jesus van Nasaret. I pray thee to look down upon this audience and look at those hands. Ek bid dat u afkyk op hierdie gehoor en kyk na daardie hande. Moenie by hulle verbygaan, die Here. Hulle is diep en opreg. Look upon our nation today and our people. Kyk na ons volk vandag en ons mense, hoe hulle so verward en ontsteld is, totdat sommige skaars weet hoe om te glo of wat om te glo. Verskillende leraars het ingekom en gesê daardie dinge was verander eeu. O die dae van wonderwerke is verby en sopers, maar o God, terwyl ons van u praat, kom nader aan ons. Come in the form of the Spirit of the Holy Ghost. Make known to us. Om in die vorm van die Gees van die Heilige Gees, maak al u seëninge aan ons bekend. Genees die siekes, red die verlorenes. We ask it in Jesus' name and for his glory. Amen. Ons vra dit in Jesus naam en tot sy eer. Amen. Oh, isn't he wonderful? When I get Hoe is hy nie wonderlik nie? Wanneer ek oor hom begin praat, lyk dit asof die binnekant van my siel net soort van uitgeskuur word. Mamma het altyd ons ou vuil hempies geneem en toe ons klein kindertjies was en ons sou die kraag so vuil maak. En ek weet nie of julle het of nie. Ek het altyd aan my kraag gekou en mamma het altyd hierdie ou skropborsel geneem. Ek het in jare nie een gesien, 'n eislike ou skropborsel. En sy sou daardie ou tuisgemaakte seep kry en sy moes dit van vet maak en sy sou dit daarop vryf en hierdie skropborsel neem. En sy sou dit skrop en dit skrop totdat dit net so wit was as wat dit kon wees. O, dis hoe ek praat van Jesus doen. Dis net iets soos God wat daar inkom met 'n skropborsel net al my teleurstellings uitskrop. En al my sorge en my net so skoon laat voel. Doen dit nie aan julle nie. Maak ons net skoon. Die Heilige Gees kom af en reinig ons en neem al die ongeloof van ons af weg. Dis my gebed vanaand dat hy dit vir ons doen. Ek het net my boodskap 'n bietjie verkort vanaand, want môre is 'n ontbyt en ons moet vroeg gaan. En dan wou ek bid vir al die siekes vanaand.
wat gebedskaartjies gehad het. Ek het beloof om dit te doen en ek is bang ek sal dit laat verbygaan. So nou terwyl ons, ek dink ons het A, B, C en D gebedskaartjies. Nou al die mense wat gebedskaartjie A het, kom hier na regs. Almal van julle wat gebedskaartjie A het, maak nie saak watter nommer dit is nie, kom eers hier na toe. Nou as iemand sal afgaan en daaronder sal help. All the people holding prayer card A, get your line right here. Al die mense wat gebedskaartjie A het, maak julle ry net hier. How many's go to pray now for these people? Hoeveel gaan nou vir hierdie mense bid? Ons verwag God. In hierdie ry, ek gaan almal hierin sit wat ek kan. Prayer card B. How many has prayer card B? Gebedskaartjie B. Hoeveel het gebedskaartjie B? Almal met gebedskaartjie B staan reg agter A. Gebedskaartjie A en B staan net reg agter mekaar. No matter what numbers, just we want to get all the prayer cards lined up. Just come according to your number and according to the letter. Maak nie saak watter nommers nie, ons wil net al die gebedskaartjies in die ry kry. Kom net volgens jou nommer en volgens die letter. Isn't that beautiful? Dit nie pragtig. Julle weet dis wat die Heilige Gees vinnig na my toe bring. Daardie glo net. Hoeveel weet wie dit geskryf het? My vriend Paul Ryder. A, B, C. How many has prayer card C now? Now you stand up. A, B, C. Hoeveel het gebedskaartjie C nou? Nou staan julle op. Only believe. Let's sing it softly. Glo net. Laat ons dit saggies sing. I can just see him coming down off the mountain. Ek kan hom net van die berg af sien afkom. Die wind wat waai. Ek sien sy baard beweeg. En hier kom die disippels. Remember, they'd been given power to cast Onthou, out hulle is mag gegee om duiwels uit te dryf, but they were maar hulle is starving, gesteek don't deur 'n have- epilepticus. couldn't do it. Hulle kon dit nie doen nie. Now prayer card A, B, C. Now D. Prayer card D. You line up over here. Nou gebedskaartjie A, B, C, nou D, gebedskaartjie D. Staan julle hier in die ry. Enige iemand wat 'n gebedskaartjie in die gebou het, vind net jou plek, staan in die ry. Elke gebedskaartjie in die gebou. Now look around, see if anybody Nou kyk rond, kyk of got a prayer enige card. iemand gebedskaartjie het. Mag doop wees, julle weet enige van julle bure wat 'n gebedskaartjie het. Iemand wat naby sit, wel, sê vir hulle. Take them over and put them in the line. Neem hulle soontoe en sit hulle in die ry want dis nou hulle plek. Hierdie is vir die gebedskaartjies soos ons beloof het. Dan môre aan kan ons weer reguit teruggaan na iets anders. We don't know what the Holy Spirit is going to do. Ons weet nie wat die Heilige Gees gaan doen nie. Just notice him, he come down, the disciples about Hom net 10 days opgelet, hy het before afgekom. Die disippels omtrent 10 dae tevore daar, het Jesus vir sy disippels gesê, ek gee hulle krag om die siekes te genees, om die dooies op te wek, die malaatses te reinig, om duiwels uit te dryf. Matteus 10. Hy het hulle uitgestuur, hulle het verheug teruggekom met daardie krag. Hulle het wonderwerke gedoen. Net omtrent 10 dae later vind ons hulle almal verslaan deur 'n epileptiese geval. Sonder twyfel het hulle geskree en uitgeroep en geskree en al die res om daardie duiwel te laat weggaan, maar hy wou dit nie doen nie. So then the father of the boy, So toe die vader van die seun, hy het hom sien aankom en hy het na hom toe gehardloop en hy het gesê, Here, wees ons genadig. he said, I brought my boy to Hy het gesê, ek het my seun na u disippels toe gebring en hulle kom hom nie genees nie. And Jesus said, I can if you En Jesus het gesê, ek kan as jy glo. all things are En alles is possible to them moontlik that vir hulle wat glo. all things are possible to if Alles you is will moontlik believe. vir as jy my sal glo.
kan ek dit doen? Hulle kon dit doen. Hy het hulle die krag gegee. Later het hulle gevra, hoekom kon ons dit nie doen nie? Het hy gesê, nou luister goed, het hy gesê, het ek my krag van julle teruggeneem? Nee, wanneer God jou enigiets gee, is dit vir ewig. Hy het dit nie geneem nie. Ek kan julle wys waar God die kerk krag gegee het om siektes te genees. Nou wys julle my in die skrifte waar hy dit weggeneem het van die kerk. Gee my die skrif, die vers. Dit is nie daar nie. Wanneer God enigiets doen, is dit ewig, dis vir altyd. Wanneer hy jou ewige lewe gee, is dit vir ewig. Bedroef nie die Heilige Gees van God nie, waardeur julle verseël is tot die dag van julle verlossing. Dis reg. Nou let op, dis ewige lewe. Nou let op, die disippels, hy het gesê, dit was as gevolg van julle ongeloof, die rede waarom jy hom nie kon uitdryf nie, is dit reg? Omdat julle nie geglo het nie, nie omdat julle nie die krag gehad het nie. Nou aan julle Methodist, Lutheran, Baptist, Presbyterian, die rede waarom julle nie het hierdie dinge in julle kerk doen nie, dit is nie omdat julle nie die krag het nie. Dis omdat julle dit nie glo nie, dis al. Net omdat julle dit nie glo nie. As julle dit sou glo, sou dieselfde ding gebeur. Die Pinksters besit dit nie uitsluitlik nie. Pinkster is nie 'n denominasie nie, Pinkster is ondervinding, sien, dis 'n ondervinding. Die Lutherse Pinkster, die Baptiste Pinkster, die Katolieke Pinkster. Iemand wat die Heilige Gees ontvang is Pinkster, dis 'n Pinkster ondervinding. Wanneer jy die ondervinding van Pinkster ontvang, is die krag binne in jou, dis reg. Nou as jy geloof het in wat in jou is, sal dit enigiets doen wat jy vra. O, hoeste. O, dis reg broers, dis reg. Pinkster is in ons, moet net nie bang wees nie. Wanneer 'n Christen gered word, gee God vir hom 'n chequeboek. En op die chequeboek is geskryf enigiets wat jy nodig het, sit dit op my rekening. Die Seun van God, Jesus Christus. Is jy bang om jou naam daarop te sit en dit in te stuur? Nee, moenie bang wees nie. Net enigiets wat beloof het, onhou net, dis joune. Dat Jesus Christus dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Is dit reg? Wel, as jy na God toe kan uitroep en hy is die hoëpriester wat aangeraak kan word deur die gevoel van ons swakhede, waarom stuur jy nie nou net 'n boodskap vir hom? Stuur een van daardie checks op en sê, Here, laat my u kleed aanraak. Praat met my soos u het met die vrou by die put. Party van julle vroue doen dit. Party van julle mans roep soos blinde Bartimeus. O spreek, Here, draai om en vra my, praat met my, roep my. Ek sal nie glo. Kan julle dit doen, sou dit alle twyfel uit julle gedagtes wegneem? Is daar enige vreemdelinge hier wat nog nooit tevore hier was nie? Steek jou hand op. Vreemdelinge, ja, elke aand is daar. Goed, Jesus het nie enige mense genees nie. Hy het net genees soos God hom gewys het om te genees. Hoeveel weet dit? Johannes 5:19. Die Seun kan niks doen behalwe wat hy die Vader sien doen nie. En toe hy voor die mense gestaan het, wel kon hy vir hulle sê, omdat hulle geweet het dat hy die Seun van God was en die profeet was waarvan Moses gepraat het, want hy was die God profeet. Sien die rede waarom ek sê profeet, God profeet, dit gaan blykbaar nie te goed af by julle nie. Miskien beter ek dit verduidelik. Jesus was 'n man, hy was net 'n mens, 'n maagdelik gebore man, dis reg. Hy was die Seun van God, sy Vader was Jehovah God Almagtig. Dis reg. En toe het Jehovah vir hom 'n huis gebou, wat dit sy Seun was, om homself voor te stel in die wêreld. En God was in Christus om die wêreld met homself te versoen. Is dit reg? Dit was God in Christus wat die wêreld met homself versoen het. Nou, ons het die Gees teen dele, hy het dit ten volle gehad. Die volheid van die Godheid het liggaamlik in die Seun van God gewoon. Nou self, hy was 'n mens. Maar die Gees wat in hom was God.
Julle is mense, hierdie is mense, ek's mens. Maar die Gees in ons is God, maar ons het dit ten dele. Nou as ek hier uitgegaan het in die oseaan en 'n lepel water opgeskep het. Nou, soos die hele oseaan. Dis wat in Jesus was, die volheid van God. Maar wat in my en jou is net lepeltjies vol. Maar as jy daar 'n lepel water na die laboratorium geneem en dit getoets het, sou dieselfde chemikalie wat in die lepel vol was, wees wat in die oseaan was, dis reg. Dieselfde soort chemikalie. Is dit reg? Dieselfde Heilige Gees dan. Amen. Met jou lepel vol en my lepel vol en hulle lepel vol en dit alles bymekaar, kan ons dinge vir God doen as ons dit net sal laat saamvloei. Dit sal die teenwoordigheid van God bring. Amen. But nou, die vrou het sy kleed aangeraak, raak julle sy kleed aan. Nou ek beoog nie dat hierdie 'n onderskeidingsry moet wees nie. Ek wil die onderskeidingsry hier hê, waar daar geen gebedskaartjies is nie. Hierdie hier. Men het gesê, Brother Branham het 'n telepathy wat dit van die gebedskaartjie aflees. Julle weet beter as dit nie waar nie. Julle weet beslis. Nou, jy het nie enige gebedskaart nie, het jy? Nou laat ons kyk wat dit is. Praat jy net met die hoëpriester, sê, God gee my die versekering vanaand, laat u net Brother Branham met my praat. Kyk of hy met jou praat. Nou Here, hierdie is 'n groot ding. Ek sê dit nie, ek spog net in Christus. Dis almal waarmee ek spog, want ek wil hierdie mense hê, daar's vreemdelinge in die poorte vanaand. En miskien mag hierdie die laaste keer wees wat ons mekaar sal ontmoet, maar wanneer ons daar by die poort kom daardie dag, wil ek hê hulle moet weet, Here, dat u net gereed is om na die aarde te kom. Ons glo dit. Ons glo dat u hierdie dinge in die laaste dae beloof het. Hulle het 'n reg om dit te kom sien, want hulle is deelgenote van dieselfde Gees. Laat hulle nou kom, Vader. En ek bid dat u al hierdie dinge sal skenk wat ons gevra het, mag oor hierdie gebou. U ken die mense, ken hulle behoeftes. Kom by iemand uit, Here, wat u nou regtig nodig het. En hierdie in die gebedsry wat hier staan met gebedskaartjies, laat hulle dan verbykom met geloof in God, in die wete dat die Heilige Gees op u dienskneg is en op al u diensknegte hier. Dat hulle geloof kan hê in die God wat teenwoordig is, die einste seun van God, Jesus Christus. Amen. Nou, is dit nie 'n stelling om te maak nie? Hoekom sê ek dit? Omdat God dit beloof het. Hy hou sy beloftes. He cannot fail. His promises is always true. Just pray. Hy kan nie faal nie. Sy beloftes is altyd waar. Bid net. Has anybody ever seen the picture of the light? Het enige iemand al ooit die foto van die lig, die engel van die Here, die vuurkolom gesien? Dus hulle het dit, wetenskaplikes het dit, Washington het dit. Nou die kerk het dit in die werklikheid. Hulle het dit op 'n foto. Julle het dit in werklikheid. Dis hier by ons. Dit lei ons net soos dit Israel gelei het. Lei nog steeds die kerk. Jesus het gesê, ek kom van God. Hoe julle dat Jesus was daardie brandende bos wat Moses daar buite was. Hoe julle dit was Christus. Dit was die engel van die verbond, die loogbos wat van God af uitgegaan het, Christus. Hoe op aarde was het, hy gesê, voor Abraham was, is ek. Julle weet wie ek was. Hy het gesê, ek kom van God af, en ek gaan na God toe. Nou as hier die engel wat hier by ons is, as hy dieselfde een is wat in Christus was, die logos in Christus was, as dit in ons is, sal dit dieselfde ding doen, wat dit gedoen het, toe dit in Christus was. Is dit reg? Kan net nie. Here. Right here. Can't you see that light? Look here. Hier, net hier. Kan julle nie daar die lig sien nie? Kyk hier, wat net hier hang. Dis reg bokant 'n gekleurde vrou, wat net hier sit. Sy bid oor haar oog, sy het probleme met haar oog. Dis reg, is dit nie, dame, staan op jou voete. Jy het daar gesit en bid daarvoor, het jy nie? Jy kry jou versoek. Gaan huis toe. Jesus Christus maak jou gesond. Just have faith. En net geloof.
Right back here. A lady sitting there, Net hier Spanish agter, looking. 'n dame wat daar She sit, has a red coat on. Spaans lyk. Sy het 'n rooi jas She's from aan. Arizona. Sy's van Arizona. She has complications. That's Sy right. het komplikasies. Dis reg. Mrs. Fernandez, Mevrou Fernandes. Dis korrek. you're nervous. Have Jy depressed senuweeagtig, het depressiewe gevoelens. Nervous and Senuweagtig en ontstel. feelings. Gaan terug huis toe, na jou huis. Dit het jou verlaat. Your faith has made you whole. Jou geloof het jou gesond gemaak. That you might believe me to be his servant. There's a little Mexican woman Dat jy sitting kan behind glo dat ek sy dienskneg is. Daar's 'n Meksikaanse vroutjie wat langs jou sit. Sy het iets op haar arm soos 'n gips. That really Dit isn't is her nie trouble. eintlik haar probleem nie. It's a domestic troubles what's about. Dis 'n huislike probleem is wat haar pla. Dit is reg, is dit nie, dame? Steek jou hand op as dit waar is. Gaan nou en mag God julle vroue die begeerte van julle hart gee. Amen. Tell me what they touched. What did they touch? They touched Sê the my high wat hulle priest. aangeraak het. Wat het hulle aangeraak? Hulle het die hoë priester aangeraak. Ek ken hulle nie. Het hulle nog nooit in my lewe gesien nie. Hulle is totale vreemdelinge vir my. What about you? The white woman sitting here. Wat van jou, die wit vrou wat hier Got sit? trouble with your head. Het probleme met jou kop en 'n senuweeagtige, depressiewe gevoel. That's right. You sitting right there. That's right. Raise up to your feet. Claim your healing. Dis reg, jy wat net daar sit. Dis reg, staan op jou voete, eis jou genesing. Ek ken jou nie, ken ek, dame. Goed, gaan huis toe en ontvang nou jou genesing. Dit het daardie dametjie wat langs jou gesit het so opgewonde gemaak. Ek ken jou nie, ken ek, dame. Nee, glo God kan my nou sê terwyl ons in kontak is met die Gees, soos die vrou by die put. You believe God can tell me what your trouble is? Glo God kan vir my sê wat jou probleem is? Jy kan. Diabetes. Dis waar. That's right. Dis reg, is dit nie? Staan op jou voete en aanvaar jou genesing. Ek ken jou nou nie, maar dis wat jou probleem was. I see you got some more trouble too. That trouble's with Ek the sien man. jy het nog 'n paar That's your probleme husband. ook. Daardie probleem is met 'n man, dis jou man, hy's by die huis. Hy het 'n beroerte gehad. Hy's ook geopereer. Dis so spreek die Here. You believe now? Glo jy nou? Return home. Aan terug huis toe, word gesond gemaak. Jesus Christus maak jou gesond. You believe? Somebody else believe? Glo julle? Glo iemand anders? This man sitting here with the gray suit on is kind of looked and kind of wondering. Hierdie man wat hier sit met die grys pak aan, wat soort van kyk, soort van wonder. Wat dink jy daarvan, meneer? Glo jy? Jy weet nie wat om te doen nie, weet jy? Miskien as ek jou sou vertel as jy net nou so glo, sou daardie hartprobleem jou verlaat. Wat daarvan? Sal jy dit glo met jou hele hart? Glo jy dit nou? Steek dan jou hande op en kom uit daardie ou swakheid uit. Kom aan, staan op jou voete en aanvaar jou genesing en word gesond gemaak. Jesus Christus genees jou. Amen. What a feeling that is. Amen. Wat 'n gevoel is dit? Amen. Amen. God seën jou, meneer. Gaan huis toe. Sien, dit kos net 'n ietsie om met jou te gebeur. What you think about it? You helped him up there, lady. That's a nice thing to do. Wat dink jy daarvan? Jy het hom daar opgehelp, dame. Dit is 'n goeie ding om te doen wat daar langs hom sit. Dis baie mooi. Ek waardeer dit. God het I ook. don't know you do. Ek ken jou nie, ken ek, maar God ken jou, ken hy nie? Dis ook in die moeilikheid. Is dit nie reg nie? Glo God kan vir my sê wat jou probleem is met jou hele hart? With all your Wel, heart. jy het net komplikasies. Die dokter weet nie eers wat om te sê wat fout is met jou nie. You've been in and out Jy of was in en uit hospitals, hospitaal en operasies en alles. Is dit nie reg nie? Nou as dit waar is, staan op jou voete. As jy glo Jesus maak jou nou gesond, steek jou hand op en sê prys die Here. Goed, gaan huis toe en word gesond. Die hospitaal daar is verby vir jou. You believe God? Glo jy hele God? Dame wat daar sit en haar kop skud reg daar agter net so opgewonde oor die prys van God het 'n breek. Glo jy dat God jou sal gesond maak? Jy het 'n wit kraag jou so iets om soos daardie toe jy jou kop geskud het. Soos daardie God geprys het, het iets oor jou gekom, het dit nie. Dis toe daardie lig wat reg bo jou staan nou daar. Amen. Daar is dit. Glo dit en vaar dit, gaan huis toe en glo dit, jy sal gesond word. Amen. Do you love him? Say praise the Lord. Amen. Het jy hom lief? Sê prys die Here. Nou jy geloof in God.
Nou wat het 'n gebedskaartjie daarmee te doen? So when that critic tells you anything like that, you just take your head and point So it wanneer towards daardie Calvary and kritikus keep jou moving enigiets on. soos daardie You touch vertel, these neem garments, jy net he's jou kop en here. wys dit The na Son of Golgotha, bly God. voortbeweeg. Amen. Jy het sy kleed aangeraak, is hier die seun van God. Amen. Now that Nou makes dit me maak so my weak so to see swak. the Julle kan die desperation sweet op my hand sien. Dis visioene. Now, Nou aan julle in die gebedsry hier, laat ons net deurgaan. En al die mense daar buite nou waardeer julle daar buite soveel nou. Sal jy met jou bid, al julle predikers en almal met jou bid vir hierdie mense? Hoeveel sal 'n gebed vir hierdie mense beloof? Steek jou hand op, hulle gebede beloof. Now, brethren, remember, not only my prayer, your prayer. Nou broers, onthou nie net my gebed nie, julle gebed, julle gebed. Die gebed van die geloof sal die siekes red. All of you Almal pray van julle together bid saam while we terwyl ons pray bid en hierdie mense hier in die ry verbygaan. Vra God om hulle te seën en hulle te genees. Nou bid julle saam met my. Gaan al julle mense nou glo soos julle deurgaan. God glo met julle hele hart, julle sal ontvang waarvoor julle vra. Nou julle is bewus dat die Heilige Gees hier is, maar as ek stop by elkeen van julle sou dit flou word in 'n na 'n paar. How many knows Hoeveel that's weet dat dit Bybel is? Daniel het een visioen gesien en dit het hom baie daar lank in sy kop geplaas, dit reg. Wel een vrou het die swam van sy kleed aangeraak net soos julle het en hy het gesê, I perceive that what? Virtue, strength has gone. ek sien dat wat deeg, krag van my uitgegaan het. Dit was die seun van I'm a God. sinner saved by Ek is 'n grace. sondaar gered uit genade. Why could it be more? Waarom kan dit meer Because he wees? said, Want hy het gesê more meer as than dit this sal julle shall doen you want ek do, gaan na I my go to my Vader. Dis om sy woord te vervul. Ek's nou swak, so bid saam met my, glo julle almal saam met my. Wanneer ons die Heilige Gees hier kom, weet dat hy dit gaan doen. Laat ons nou bid. Now, sister, you believe God's going to heal you? Lord God, make her well, I pray in Jesus' name. Come, my brethren. All this great ransom church of God's praying for you. In Jesus' name, I speak this wonderful name over you. May you be healed. Amen. God bless you. Now, sister, it's going to be right now. In the name of Jesus Christ, let her be healed. It's got to happen. In the name of Jesus Christ, let it be. That's the way. You have it, sister. Go on your road rejoicing. In the name of Jesus Christ, let it be, Lord, her healing. Come, my sister. Was a little disappointed recently. It's all over now. Go on, you're healed. In Jesus' name, let it be. Amen. Let you. Come, my brother. Come as to Him. Lord, in the name of Jesus, let it be. Come, my brother. God, in the name of Jesus Christ, let it be that my brother be healed while this great ransom church is praying for him. God our Father, in the name of Jesus Christ, let it be that our sister be healed. Amen. Come believing, my sister dear. God our Father, in the name of Jesus Christ, let it be. While all this church is praying for her, may not one doubt. May she, as Bartimaeus of old, cry out, thou Son of David. In Jesus' name. Praise you. Lord, in the name of Jesus Christ, let it be that our sister be made whole. Amen. Dear God, in the name of Jesus Christ, let our brother be made whole. Amen. Dear God our Father, while we are conscious of your presence, the Spirit of God breathed into the lips of hundreds of people now. Let our sister be healed. Amen. There's a sister come walking on a cane now. Everybody in prayer. Now believe. Dear God, while I lay hands upon her, representing the prayers of all this church, let her be healed in the name of Jesus Christ. Dear God our Father, in the name of Jesus Christ, let it be done now. Amen. Dear God our Father,
In the name of Jesus Christ, let it be done. Amen. Come, my brother. Dear God our Father, in the name of Jesus Christ, let it be done that our brother be healed. Amen. Leave it, my brother. Amen. Thank you, Jesus. How do you do? That's an awful thing, isn't it? Coughing going on. But Jesus Christ knows your condition, doesn't He? You believe He'll make you well? Yeah, let it be, Father, in Jesus' name. You believe, my brother? In the name of Jesus Christ, God our Father, let it be that His healing comes now. Amen. How do you do? God our Father, thinking of my own little Sarah at home, I pray that you'll heal the child. In the name of Jesus Christ. Amen. God our Father, in the name of Jesus Christ, Thy Son, let it be this hour that our sister will be healed. Amen. God our Father, in the name of Jesus Christ, let our sister be healed. Amen. Come, my brother. God our Father, in the name of your Son, Jesus Christ, let our brother be healed this night. Amen. God our Father, as our sister comes by, feeling that anointing upon her, and let it be over now, Lord, she'll be healed. In Jesus' name. Come, brother. Amen. God our Father, in the name of Jesus Christ, let our brother be healed. Amen. God bless you. Dit kan jou baie probleme gee, jou rug, maar dit glo jy dat God jou sal gesond maak? Dis wat epilepsie veroorsaak. Alles kom vandaan af. Glo jy en hy sal jou gesond maak. God ons Vader, ek bid dat U hierdie seun nou sal help wat soort van bewe. Maar glo dat U hom sal gesond maak in Jesus Christus naam. Amen. Ek het net gedink miskien sou dit hom net 'n bietjie help. Nou ek het dit nie op enige manier bedoel nie, maar hy het nodig gehad 'n klein, julle verstaan. God, touch the little boy. I pray that you'll make him well. In the name of Jesus Christ, our Lord. Father, bless the woman in Jesus' name. God, our Father, I pray for our sister that you'll heal her and make her well. In Jesus Christ's name. God, our Father, bless this little girl and make her to be well, Father, as this anointed church. God ons Vader, sien hierdie dogtertjie en maak haar gesond, Vader, soos hierdie gesalfde kerk in die teenwoordigheid van die Heilige Gees Christus, God. Laat dit nou wees dat sy gesond sal wees. Amen. Brother Pete, I know you. Dear God, in the name of Jesus Christ, heal my precious brother. I pray that he'll be made well from this hour on. Amen. God bless you. God bless you, brother. O Lord God, creator of heavens and earth, author of everlasting life, giver of all good gifts, let my brother be healed from this hour on. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Bless you, my brother. Would there be in the presence of this, see how the Holy Spirit anoints different? Sou daar in teenwoordigheid van hierdie sien hoe die Heilige Gees anders sal. Net nou lyk dit asof hy soos 'n stilte, God wat spreek, dinge doen. Hoeveel glo dat elkeen van daardie mense genees is? Ek glo met my hele hart hulle is genees. Sou daar 'n sondaar hier binne wees wat graag wil opstap en nou genees word van sy sondes? Sal jy vorentoe kom, sondaar vriend, terwyl ons een vers sing van onder by die kruis waar my verlosser gesterf het, daaronder waar ek verreiniging van sonde uitgeroep het. Daar aan my hart was die bloed gewen. Here, sê sy naam. Sal julle hier kom staan, julle wat God soek, wat gered wil word van julle sondes. Ek gee julle hierdie geleentheid. Nou net luister, sondaar vriend, jy wat verboureerd is, net nie weet hoe jy staan nie. Kan jy nie sien dat dit die Gees van God is wat onder sy mense beweeg nie? Mense kan nie hierdie dinge doen nie. Dit kos God om hierdie dinge te doen, en dis hy wat homself reflekteer deur sy kerk. Nou sal hulle hier kom staan en ons vir julle laat bid net 'n paar minute terwyl ons sing. Ek gaan bid vir hierdie sakdoeke wat hier lê. Goed. Down at the cross where my Savior died, down there for cleansing from sin,
I cried there to my heart was a blood applying. Glory to His. Won't you come? God bless you, sir. Oh, glory. En ek kom nie, God seën jou meneer. God bless you, God seën jou suster, God seën jou suster. Kom reg uit hier toe, dis reg. Kom net nader, dis goed, God. To His precious name, there to my heart was a blood line. Glory to His name. Oh, come to this fountain so rich. God bless you, sister. Come God seën jou suster wat daar kom. Cast thy poor soul at the Savior's feet, plunge into. Won't you come Sal on jy now, nie nou rise kom up nie, on your staan feet. reguit op uit jou sitplek. That's good. They're just Dis keep goed, coming. daar Just kom keep net, coming. kom net, Follow volg the die leading of the leiding van die Spirit. Gees. Name, oh, glory to His name, precious name. Glory to His precious name. Oh, there to my heart was a blood applied. Glory to God bless you. God bless God seën julle, God seën julle, elkeen van julle wat kom. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly loved. That's why I So see daarvan people om come mense te just sien upon kom, net met conviction, oortuiging, knowing in that die they're wete wrong. dat hulle verkeerd is. And be made complete. Glory to. That's right, brother. Come right on up. Come right on. Come right out of your seats. Come on now. Dis reg broer, kom net nader. Kom net nader, kom reguit uit julle sitplekke. Kom nou nader. That's it, sister. Dis reg That's the way suster, for dis him die to manier be vir hom om te healed, genees get word well. en gesond te word nou. To His precious name. Oh, there to my heart was a blood applied. Glory to His name. Glory. That's right. Just keep coming. Just keep Dis reg, hou coming. net aan, kom, bly net reguit nader kom. All glory to His name, that precious name. Oh, there to my heart was a blood applied. Glory to His name. Oh, come to this fountain so rich and sweet. Oh, cast thy poor soul. God bless you, sir. God bless you, sister dear. Speed plunge in today and be made complete. God bless you, son. Glory to His name. Oh, glory to His. They just keep coming, just keep coming. Come not on to the Hulle fountain. bly net kom, kom reguit uit die fontein toe. Daar's plek, baie plek vir ons almal nou. Hierdie lieflike Here Jesus wat hier is, in die krag van sy opstanding, neem al julle sondes weg. The blood applied. Glory to His name. Glory to. Will there be some more come?
There's plenty of room at the Toe daar fountain. nog 'n paar kom, daar's baie plek by die fontein hier, sal julle nie kom nie. If you've took As jy his sy name in naam vain, eintlik gebruik het, as jy kwaad gedoen het, sy genade misbruik het, sal jy nie nou kom en jou daarvan bekeer nie. Hy is gewillig om jou te vergewe. Die wat na my toe kom, sal ek op geen manier uitwerk nie. Sal jy nie kom nie, sonder vriend. Kom, ek pleit by julle in Christus naam. Kom, word versoen, terwyl daar tyd is. God bless this little boy coming weeping, rubbing his little God seën hierdie klein seentjie wat in trane kom sy oë met sy handjies vryf. Seën sy hartjie, julle weet die Bybel het gesê uit die mond van suigling en babas word God opreg geloof. Alleen nou kom terwyl ons nog een keer sing nie, kom, mag, neem julle plek hier in by die troon, sal julle nie, daar's nou plek hier vir julle. Kom jonk en oud, beweeg uit vanaand, laat ons dit uit 100% maak, nie een sonder uit die gebou uitgaan vanaand, sonder om gered te word nie. Geen rede daarvoor nie, hier is die kosbare Heilige Gees wat homself bewys, dat hy God reg onder julle is en julle wil red. As julle glo ek is sy profeet of sy diensknegt, as julle glo ek is sy diensknegt, sy genade strek uit vanaand met groot arms en roep, wie ook al wil laat hom kom en vrylik drink uit die fontein van lewe, terwyl ons dit weer sing, sal julle nie kom nie. Come to this fountain so rich and sweet. God bless you, brother. God seën jou broer, God seën jou suster, dis goed. So at the Savior's feet, oh plunge into day and be made. The little Spanish sister, come right on in here. Spaanse sustertjie, kom reguit hier in, my broer wat hier kom reguit in. Is daar nog, sal jy net nou kom, neem gou jou plek in hier by die fontein, moenie. To his precious name, there to my heart was the blood of life. Glory to God bless you. God seën hulle, dis wonderlik, jong mense wat kom, hierdie roekelose tienerjare en tog, is ek bly dat ons jong mense het wat nog 'n hart oop het vir die Heilige Gees. Ek sê hulle, ons het nog goeie jong mense oor in hierdie wêreld, ons het beslis. Hier kom nog een wat afkom, dis reg. Nou, ek hou net daarvan, dit verbly net my hart. Dit is beter vir my as om God die siekes te sien genees, wanneer hy die siel genees. Want ek weet dis ewig, dit sal vir ewig hou. Dis God se waarheid. Onthou, julle wat nou hier staan, julle is geseënd omdat God met julle gepraat het. God het met julle gepraat. Jesus het hierdie woorde gesê, hy wat my woorde hoor en glo in hom wat my gestuur het, het die ewige lewe en sal nooit na die oordeel kom nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Minute gelede, as julle daar buite gesterf het voor die diens verby was, sou julle verlore gewees het. As julle nou sterf, net so seker as wat met God waar is, sal julle uitkom op daardie dag. God het dit beloof. Niemand kan na my toe kom nie, het Jesus gesê, tensy my Vader hom eers trek nie. Wie was daardie wat met julle gepraat het? Die Heilige Gees, dieselfde een wat die gedagtes van die hart ken en onderskei sien. Hy onderskei jou hart. Hy het nooit my lippe gebruik nie, hy het net met jou gees gepraat en jy het na hom geluister. Seën is julle wat daardie dinge sal doen. Julle het geluister vorentoe gekom is hier. En almal wat my toe gekom, sal ek hulle die ewige lewe gee en sal hom oprig in die laaste dag. Dis sy geseënde belofte. Wat sê nou dametjie, vind net jou plek net hier binne, skat. Dis goed. Kom net nader. Nou as enige iemand anders wil kom terwyl ons wag, enige iemand ons wil net graag hê julle moet hiernatoe kom en ons saam met julle laat bid. So nie, laat ons nou ons hoofde buig net vir 'n oomblik van gebed. Elkeen van julle wat hier staan, die hemelse Vader het julle geroep. Dis sy goedheid en sy genade vir julle. Julle het nou die ewige lewe deur in hom te glo. En laat ons net ons hoofde buig terwyl ons hom 'n woord van dank gee. Dierbare Here, vanaand op pad na die gebou was ek 'n bietjie moeg. Satan het my soort van ontstel vir my gesê,
speak of blind Moenie Bartimaeus. praat van blinde Bartimeus Those nie. people wouldn't understand. Daardie mense sal dit nie verstaan nie. But then way down Maar deep toe, in my baie soul, diep in my siel, I could kon feel ek the u geesvoel Spirit sê, saying, "Go on." beweeg aan, gaan net voort. Here tonight, from the result. En hier vanaand daar van die resultate hier en die koms in die teenwoordigheid oortuiging gebring in die harte van hierdie mense wat hier staan. And I've just quoted to En them ek het your net vir hulle u eternal ewige word, woord aangehaal, which has been wat proven vanaand tonight bewys is dat dit magtiger is as alle sonde. Dit het die sonder uit hulle sitplek opgerig en hulle na die altaar toe gestuur. Dis magtiger as sonde. Dit het sonde oorwin en hulle is gestuur om 'n openbare belydenis te maak. En ons Here Jesus Christus het gesê, hy wat my sal bely voor die mense, hom sal ek bely voor my Vader en die heilige engele. Hier staan hulle as berouvolle siele. Vader, hoor die gebed van u nuttelose diensknegt. Ek gee hulle oor in u hande as trofee van hierdie aandse diens. Ek bid Vader dat u besoek hier vanaand, deur hulle hiernatoe te bring. Nou hulle harte sal reinig van alle sonde. Hulle sal reinig van alle ongeregtigheid. Sonde uit hulle lewe weg sal neem. Selfs die begeerte van sonde mag dit van hulle af weggaan en mag hulle ook die geseënde Heilige Gees ontvang vanaand. Môre om opnuut in die lewe in te gaan, om te begin op die strate en die paaie, in die skole. Waar hulle ook al môre mag wees by die werk as nuwe skepsels in Christus Jesus, lewe wat skyn hulle gesigte verlig met die krag van God in die wete dat hulle oorgegaan uit die dood in die lewe. Dat hulle ander mag lei en werk in hierdie groot veld van u groot ekonomie, Here. Skenk dit seën hulle. Ek gee hulle oor in die hande as trofee van die Gees se genade aan ons vanaand. Deur Jesus Christus ons Here. Amen. Ek wil julle met my nog een guns doen. Ek wil julle met reg hier rondom gaan sodat ons julle kan ontmoet. Daar staan mense hier met klein plaatjies op hulle word persoonlike werkers genoem. Ons wil julle met agtertoe gaan hier sodat julle kan kniel en God dank dat hy julle gered het. En dan wanneer julle dit doen, wil ek hê julle moet net 'n paar oomblikke daar bly en die Heilige Gees ontvang en weer uitkom in hierdie gebou hier saam met die res van die gemeente om sy lof en seëninge uit te roep. Dis net hier vir julle. Glo my as God se diensknegt. Dis net hier vir julle, soos hulle julle omlei. Goed, as daar enige daar buite is wat nie die doop van die Heilige Gees het nie en graag wil hê hierdie moet die aand wees wat julle dit ontvang, sal hulle kom saam met hulle gaan en ons net hier agter ontmoet waar ons net binne 'n paar oomblikke by julle sal wees. Wil julle net nou kom? Diegene wat die doop van die Heilige Gees soek, wat reguit sou deurbeweeg, hier na agter toe sou gaan. Ek wil elkeen van hierdie bekeerlinge vanaand met hulle plek inneem. Die prediker sal daar wees binne 'n paar minute om julle uit te nooi na hulle kerke waar julle tuiste kan hê om te bly om God die res van julle dae op aarde te dien. Is daar enige wat die Heilige Gees soek vanaand wat graag onthou wil word? Steek jou hand op, sê onthou my binne. Onthou my. Goed. En laat ons hoofde buig terwyl hulle agtertoe beweeg voor ons predikers en almal agtertoe gaan om by hulle te wees net 'n oomblik. Ons wil ons hoofde buig vir gebed vir hierdie sakdoeke. Laat almal in gebed wees. Genadige Here, op hierdie lesenaar onder my regterarm en hand lê 'n groot klomp sakdoeke en klein pakkies en doekies wat na die siekes en die beproefdes toe gaan. En hulle word hier verteenwoordig deur iemand wat hulle hierbo neergelê het wat geloof in U het. Wat vanaand gehoor het dat Elisa sy staf gestuur het en dit op die kind gelê het. Miskien maar die groot Paulus wat baie fundamenteel was in sy doktrine hierdie plek moes gekry het. En die mense in sy dag die Heilige Gees in hom sien beweeg en geweet het dat hy die diensknegt van die Here was. En die Bybel sê dat hulle van sy liggaam sakdoek en voorskote geneem het en hulle gestuur is na die siekes en beproefdes en bose geeste het uit die mense uitgegaan en groot genesings is gedoen.
We realize that we are not. Here, ons besef dat ons nie die Paulus is But nie, you're still maar U is steeds Jesus, die een wat die siekes genees het. We pray that you'll Ons honor bid dat these U hierdie mense sal eer, Here, in hulle gebede en in hulle pogings en in hulle geloof om so iets te doen. We are taught Ons word in die skrif geleer dat God se kinders eendag op die mars na 'n beloofde land was wat God hulle beloof het. Dit was 'n goeie land, 'n gesonde land wat gevloei het met melk en honing en die Skelfsee het in hulle pad gekom. But God looked down through that pillar of fire with angry eyes. And the Red Sea Maar got God het scared. afgekyk deur daardie vuurkolom met kwaai oë en die Skelfsee het bang geword en dit het terugbeweeg. En God se belofte verbond kinders het oor die Skelfsee geloop na die beloofde land. Oh Lord God, when these O Here God, wanneer hierdie sakdoeke die siekes aanraak, laat die engel van God kyk deur die bloed van Jesus Christus met kwaai oë op die siekte wat hierdie mense vashou. En wanneer hierdie klein teken van geloof hulle liggaam aanraak, mag hy hulle vrylaat en mag hulle reis na daardie goeie en gesonde plek waar dit geskryf is in die skrifte. Ek wil bo alles hê dat julle in goeie gesondheid sal verkeer. Skenk dit, Here, ek stuur hierdie toekies in die naam van Jesus Christus vir hierdie doel. Amen. Ek glo dat elkeen van hulle genees sal word. Glo julle dat God hulle gebed beantwoord? Sekerlik, hy doen dit. How many of you know this grand old song? It's one we sing at our tabernacle so much. Hoeveel van julle ken hierdie goeie ou lied? Dis een wat ons so baie sing by ons tabernakel. Neem die naam van Jesus met jou. Ken julle dit? Kind van droefheid en van wee. Laat ons almal op ons voete staan en dit nou sing. Take the name of Jesus with you, a child of sorrow and of woe. Wat sien julle?